Goeiemôre, dis maandag die 23ste oktober. Dis my voorreg om bietjie weer met jou te gesels. Ja, gister het ek so bietjie afgevat, ek was baie moeg. Ons was daar in die Limpopo vir 'n jaarsdag funksie gewees. Een van ons kosbare vriendinne het verjaar en ons het soontoe gegaan. En ja, julle sal almal weet, saterdag aand was 'n baie lang aand. Nou ja, fantasties, ons het stuim duim vasgehou vir die bokke. Hulle het goed gedoen, dis goed vir ons land. En ek weet, dis 'n hele paar van julle wat so in die stilligheid hard gebid het. Ek was een van hulle. Dit was wonderlik, net om te kan sien, dat 'n klomp manne kan Suid-Afrika trots maak. Ons moet altyd gefokus bly, en ons moet ook ander mense trots maak, op ons land, en op ons families. Nou ja, ek sit vanmôre en dink, en die skrif kom heeltyd by my aan, en ek dink so aan die tyd, dat dinge elke dag, tik daar 'n uurglas af van ons lewe. En daai uurglas sê net vir ons een ding, dat ons tyd is besig om uit te loop. Jy verstaan, daar's 'n tyd wat besig is om uit te loop. Hy tik elke dag af. En ergens is ons op pad. Jy het al so baie by my gehoor. Nou, ek wil vanmôre vir jou ietsie lees wat die woord wat die Here op my hart lê. Jesaja 55 vers 6. Baie van julle ken hom baie goed. Hy sê hierso: "Soek die Here terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan terwyl hy naby is." Ek sê dit vandag vir iemand. Dis so belangrik dat ek en jy die Here nog sal soek. Jy weet, baie keer dink ek, ag man, daar is nog tyd, volgende jaar hierdie tyd, dat ek net eers hierdie goed klaar afhandel. Ek moet nog eers dit doen. Jy weet nie, die dood kom soos 'n dief in die nag. Hy kom soos 'n skelm wat kom roof en kom steel, het Jesus gesê. Daarom is dit so belangrik dat ek en jy hom moet soek. En vandag gaan ons hom soek. Vandag gaan ons hom soek. Dit beteken, as jy iets soek, beteken dit mos iets het weggeraak. So as jy voel dat die Here weggeraak het, is vandag weer 'n tyd wat ek en jy die Here kan soek. Dis so belangrik vir die Here, dat ek en jy hom soek. Elke dag, hy wil so graag vir ons sorg. Hy wil so graag vir ons daar wees. Hy wil so graag hê dat hy alles in jou lewe moet wees. Ruk gelede het iemand iets mooi kon verduidelik vir ons, is dat, jy sien, daar's 'n gedeelte wat tot by die kruis kom. En dan kry jy na die kruis. Na die kruis het Jesus vir ons gesterwe. Hy het alles reeds vir ons gedoen. Voor die tyd het hy nie gesterwe nie. Ons was almal onder die wet. En as jy onder die wet was, moes jy 'n prestasie lewer om God te beïndruk. Jy moes 'n lam geslag het, jy moes goed gedoen het. En ja, dit was baie moeilik om die Here te behaag, want die Here het na jou gekyk met ander oë. Maar nou, as die Vader na ons kyk, dan kyk hy deur Jesus Christus sy Seun. Is dit nie kosbaar nie? En as jy Jesus aangeneem het, en jy het hom in jou ingeneem, dan is jy kind van God. En as jy kind van God is, is jy mede-erfgenaam. Galasiërs 4 vers 7. En dit is hoekom dit so belangrik is, dat ek en jy soek die Here, terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan, terwyl hy naby is. Ons gaan dit vandag doen, ek en jy. Ek en jy het hom so nodig. Gister se sonde tel nie, gister se foute tel nie. Vandag se besluit is wat saak maak. Gaan jy saam met my vandag die Here roep? Ek voel dit in my hart. Ek wil sommer saam met jou die Here roep. Ek is ook 'n ou wat baie foute maak in my gedagtes en my denke. Hierso is nog te veel van Dawie. Hierdie gedeelte is waar Jesus is. En Paulus het gesê, hierdie gedeelte moet sterf, sodat Christus kan lewe. En ons moet dit elke dag in ons lewe doen. Gaan jy saam met my bid, Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe week, vir 'n nuwe dag. Here, ons het U so nodig. U woord sê vandag vir ons in Jesaja, Here, ons moet U soek en U is te vinde. Ons moet U roep, Here, terwyl U nog ons kan hoor. Dankie Here, daar gaan 'n stadium in ons lewe kom wat ons nie meer dit kan doen nie. En dan gaan vandag tel. En Here, ons roep vandag U aan. Ons roep U naam aan, die naam van Jesus Christus. Hy wat vir ons gesterf het, hy wat vir ons kom lewe het, hy wat, Here, alles die sonde geword het, die vloek geword het, die siekte geword het, sodat ons 'n lewe en 'n lewe van oorvloed kan hê. Dankie Here daarvoor. Ek wil U loof en U prys vir 'n nuwe dag. Dankie dat ons vandag van vooraf kan begin. Here, ons seën mekaar vandag en alles wat ons doen. Here, dat goedheid en guns met ons wees al die dae van ons lewe. Dankie Jesus dat U gekom het sodat ons in oorwinning kan leef. Ek loof en prys U naam. Amen. Ek hoop jy is reg vir hierdie week met al sy uitdagings. Ek hoop jy gaan van krag tot krag, van heerlikheid tot heerlikheid, en mag jy altyd weet dat die Here is baie baie lief vir jou en dat jou beste verseker nog voor lê. Totsiens. Tot 'n volgende keer.